Baie hartlike goeiemôre. Hier weer vir die oulaas van Magalies af, Magalies Park. En dit is vanmôre vir my 'n voorreg. Ek gaan maar net so groet terwyl ons wag dat die mense net opkom. Dit is nou so 6:46 en wat 'n wonderlike geleentheid. Daar begin die ouens opkom. Wonderlike geleentheid wat ek het om jou te gesels. Kyk dit hier agter my. Hoe mooi lyk dit. Dat ek hom so mooi vang. Kyk hoe mooi lyk dit hier agter my. En ek is vanmôre, soos ek sê vir oulaas, ons keer nou terug Newcastle toe. En ek wil daarom net gou vir julle wys. Kyk hoe mooi lyk, wat 'n pragtige oggend. Die golfers, julle gaan hierdie geniet daarom hoor. Hoor net die voëls hierso. Ek het nou verby hele trop springbokke geloop. En ek wys maar net vir julle hierso. Daar sê ek wil hê julle moet nou sien waar staan ek. Ek staan hier op die bof. Julle, dis waar jy afslaan. Ek weet nie of hy so ver wys nie. Aan die ander kant is 'n sandput. Dit is die alonbekende nommer 7 pypie. Nou kom ek gaan nie. Ek het gister vir julle 'n foto gestuur van nommer 7. Kyk wat staan hierso. Kyk wat staan daar. Daar staan hy. Dit is nommer 7. Die naam, ek hoop ek neem hom nou reg af. Daar is hy, daar toe kom nou. Die naam, The Hill of Sin, kan jy dit glo? En daar is die vir 'n oomblik 'n verkeerde knoppie gedruk, hoor. Daar is hy, kyk gou hierso. Ek is nou hier by die alonbekende nommer 7. Ek weet die skrif is onderste strook 2. Nou strook 2 beteken hoe laer die strook is, hoe moeiliker is die pypie om te speel. Nou hoekom ek hierdie pypie gaan stap vanmôre hier op die fairway saam met Rolf en met jou. Dit is waar jy afslaan. Jy staan hier, dis waar jy afslaan aan jou linkerkant. Jy kan nie glo dat water 'n magneet kan wees nie, né? En dit nou nogal vir 'n golfbal. Ek gaan vanmôre 'n bietjie met julle gesels. Hy sê daar in Psalm 34 vers 20. Hy sê menigvuldig is die teëspoed van die regverdige, maar uit die almal red die Here hulle. Nou terwyl ek nou so stap hier so, en ek gaan nou vanmôre die kamera so 'n bietjie voor my ook hou soos gister. Want ons stap nou die 7de pypie. Ouers, jy moet nou saam stap. Jy moet nou opstaan af van jou sitkamerbank of loop nou al om jou koffietafel asof jy nou saam met my stap of ten minste blaas net jou kar se hoeter of iets. Hier is die ander bof. Dit is die ouens, soos ek gesê het, wat nie so ver kan slaan nie. Maar ons werk nog op dieselfde pypie. Nou oral om my is hierso water. Nou enige golfer sal vir jou nou sê dat water is 'n magneet. Ek wil vir jou sê, julle ouens, toe ek hierdie skrif lees van menigvuldig is die teëspoed van die regverdige, maar uit die almal red hy hom. Nou ouens, Paulus is die een wat skryf. Hy sê ek het die wedloop volëindig, ek het die stryd gestry, die goeie stryd. Nou wanneer jy nou op 'n golfbaan is en jy stap nou hierdie pypie nommer 7 en jy soos wat ek gister en eergister gesê het, dat jou einddoel is om daar, julle sal nou sien, ekskuus, daar agter is 2 sulke sandputte, dis by die green. Hierdie gat laat jou toe om met 4 houe moet jy daar kom, maar dis 'n strook 2. Hoe laer die strook, party is strook 7, party is strook 8, party is strook 5, maar hoe laer die strook, hoe moeiliker is die pypie. Nou, ek het nou gister vir julle 'n foto gestuur van hierdie Hill of Sin. Dis nou hierdie pypie se naam, want die green is daar so teen 'n optraande. Nou ouens, ek moet nou, of as jy hier speel, moet jy nou in 4 houe daar kom. Maar nou praat die woord van die Here van menigvuldig is die teëspoede. Nou ek moet hierdie goed, ek moet stop, want anders raak die kamera blurry. As jy nou hier kyk, oral is watergate. Ons het al verby daai groot groep, daar's 'n watervalletjie, ek het nou ongelukkig verby hom. Kyk hoe mooi lyk hier, kyk die springbokkies. Nou hulle is nou nie deel van die golfbaan noem hierdie water en goeders. Hoe nader jy aan die put kom, aan die green waar jou einde is, hoe meer hindernisse is daar
op hierdie spesifieke pypjie en so op die ander. Maar wat hulle probeer doen is, hulle probeer hindernisse, of hulle sit hindernisse op pad na die green toe. Met ander woorde, sodat jy, kyk nou net hier aan my regterkant, daar sien jy, daar is 'n sandpit. Ons het nou al die helfte, ek draai maar stadig, dat die ding nie uit fokus het gaan nie, ons het nou al die helfte van hierdie pypjie gestap. Verstaan? Nou daar is nou 'n sandpit, hierso is water, kyk hierso by die springbokkies, kyk hardop hulle hier rond, kyk, is hierdie nie pragtig nie, die kleintjie wat drink hier aan sy ma, asof ek nie eens hierso is nie. Verstaan, kyk hierso by die water. Nou hoe nader jy kom aan die green, hoe meer hindernisse is daar, om dit vir jou moeiliker te maak, om daar die telling van 4 houe, jy moet in 4 houe, moet jy die balletjie in die put sit, of in die gaatjie sit. Nou hierdie is die einste gaatjie, wat ek jare terug, wel toe ek nou nog bietjie kon gespeel het hoor, is hierdie die einste pypjie, julle wat golf verstaan, saam met my mentor, Pastor Floos Du Plessis, het ek hierdie pypjie gebirdie. Nou ek het boutjies gekry, en 'n boutjies is nie goed nie. As jy nie verstaan van golf nie, as jy 'n boutjie slaan, dan het jy droog gemaak. En ek het soveel boutjies geslaan, ek dink ek het daai dag iets soos 3 balle verloor. Maar dis baie watergate en goeters. En ek het maar daai tyd 'n bietjie gesukkel bietjie met die water, asof hy jou aandag aftrek. Partykeer kan jy die bal oor die dam gooi, maar jy kan hom nie oor die dam slaan nie. Nou kyk nou net hier byvoorbeeld, ek gaan nou net tot daar stap, dat jy kan sien wat ek bedoel, net voor die green, want hierdie gaatjie het ek gebirdie. Met ander woorde, ek moes hom in 4 houe inslaan, maar ek het hom in 3 houe ingeslaan. En ouens, kyk net wat lê hierso voor hierdie green. Ek wil net tot hier stap, dan wil ek stop. Ek wil nie in my stap, wil ek draai met die kamera nie. Maar kyk goed terwyl ek nou hier staan, kyk hoe lyk dit. Kyk hier reg voor die green. Reg voor die green is hierdie groot dam. Agter die pen wat op die green is daar 2 groot sandbanke. Nou, hulle noem dit bankers. Nou, ek wil nou nie te ver afloop nie, want die syne is bietjie sleg daar. Nou, kom ek loop nou maar net weer so bietjie op die fairway. Ouens, wat ek vir jou vanmôre probeer sê is, hulle het in hierdie baan, het hulle wat hulle noem hindernisse, obstacles gesit. Met ander woorde, to make the game more interesting and to make the game more complicated. Nou sê die woord van die Here, menigvuldig is die teëspoede. Kom ons gee teëspoede 'n ander naam. En ons noem teëspoede hindernisse. Het julle agtergekom dat hoe nader ons kom aan die einde van tyd, wanneer Jesus sy kinders gaan kom haal, hoe nader ons kom aan dit, hoe meer hindernisse is daar wat ons moet oorkom. Hoe meer gevegte is daar wat ons moet veg. Hierdie is 'n pragtige baan en ek probeer vir jou 'n vergelyking maak tussen die golfspel en die realiteit van die geestesrealm, waar ek en jy moet gevegte veg en hoe nader jy kom. Dit is soos wat jy met jou motor ry. Jy klim vanmôre in jou motor en jy ry miskien van Durban af Johannesburg toe, of kom laat dit lekkerder klink. Van Johannesburg af ry jy Durban toe. Tussen Johannesburg en Durban het jy so 560, 570 kilometers wat jy moet aflê. Nou al die stopstrate, al die robotte, al die draaie, al die afdraande, al die skerp draaie, is niks anderste as 'n tipe van 'n hindernis. Jy kan nie net jou oë toemaak, jou voet op die petrol sit en verwag dat jou voertuig jouself daar gaan uitbring nie. Hoekom sê ek dit vanmôre? Ek sê dit vanmôre, want wanneer jy die spel golf leer my, dat hulle gaan dit nie vir jou maklik maak om birdies te slaan nie. Kom ons sê die baan, die baansyfer op hierdie baan is dalk 'n 72. Hulle wil hê jy moet eerder 'n 78 en 'n 80 slaan, maar hulle wil nie hê jy moet onder 72 slaan nie, want dit beteken jy wen die baan. Jy's beter as die ontwerp van die baan. Jy speel beter as wat die hindernisse jou toelaat of wil toelaat om nie te speel nie. So ek wil dit vir jou sê vanmôre, en kyk my gehoor vanmôre. Kyk hoe kyk hulle vir my.
Hulle luister ook vanmôre, hoor wat hierdie ou sê. Hulle verstaan nou nie wat ek sê die klomp springbokke nie, maar hulle staan doodstil en kyk vir my. Maar hoekom ek hierdie goed nou vir jou sê vanmôre, is dat ons het al hierdie verskriklike hindernisse. Ons het al hierdie menigvuldige teëspoede wat niks anderste is as hindernisse nie. En vanmôre wil ek vir jou sê in die naam van die Here, dat hoe nader jy kom aan die puitjie, hoe nader jy kom aan jou eindbestemming, hoe meer gaan die vyand hindernisse in jou pad wil hê. Hoe meer gaan die vyand jou wil stop in dit wat jy wil doen en dit dat jy jou eindbestemming behaal. En vanmôre is dit vir my baie kosbaar om te kan weet dat ek kan vanmôre hierso staan en sê, Here, uit hierdie pragtige golfbaan by Magalies leer ek vanmôre 'n les. Dat jy, onthou nou net, hoe nader jy aan die puitjie kom, hoe hoër is die nommer van die yster waarmee jy slaan, of die golfstok waarmee jy slaan. Met ander woorde, jy slaan, as jy nader kom, dan slaan jy aan die puitjie met 'n hoër nommer. En hoe hoër die nommer is, hoe minder is jou distansie. As ek voor die green is en ek het net 30 meter om te slaan, dan slaan ek nie met 'n drywer nie. Hoekom sê ek dit? Dit is baie belangrik dat ons die regte gereedskap sal gebruik in hierdie tyd waarin ons leef. Dat ons die regte geleentheid of die regte gereedskap sal gebruik en dat ons vanmôre sal sien en sal besef, my God, ja, ons is in 'n plek, ja, waar dit gister gelyk het soos maanskyn en rose, en skielik is daar net hel wat losbreek en goeters wat gebeur en al hoe meer goed gebeur. Ek wil vir jou sê, hoe nader jy aan jou bestemming kom, hoe meer hindernisse is daar. Maar daar's 'n ou ding wat sê, joy comes in the morning. Ek wil jou aanmoedig vanmôre, dat jy sal moed skep, vanmôre in die wete, dat God is met jou. En as God vir jou is, wat kan teen jou wees? Ek wil net hier oor die water net gou spring. Daar sê, ouens, ek het goeie nuus vir jou vanmôre. Jy moet moed skep in die naam van Jesus. Die hindernisse is nie 'n noodwendige slegte ding nie, maar die hindernisse is daar op hierdie golfbaan om jou vernuf te toets. Dit is maklik om die bal te slaan en die fairways is baie breed en is irrelevant waar jou bal land. Maar wat van jy kom nader aan die puitjie, en hoe nader jy aan die puitjie kom, hoe meer akkuraat moet jy speel. Ek sê hierdie goed, hoe nader ons kom aan die wegraping, hoe meer akkuraat moet ons bid, hoe meer akkuraat moet ons verhouding met die Here wees. Ons kan nie net in die sommer maar net in die veld of sommer maar net so nie. Nee, ons moet absoluut in die kol wees. Dit is vir my lekker om hier te stap. Ek verlang om hierdie spel te speel, maar binnekort gaan ek dit doen. Want ek het nog altyd in my lewe soveel lesse. My mentor het my geleer. Hy was 'n ek wil nie die regte woord soek, maar hy was 'n baie goeie golfspeler. En weet jy wat? Hy het my gesê, het jy al agtergekom dat wanneer jy dink jy's goed in die spel, het jy 1 of 2 houe wat jy so sleg slaan, dat jy amper jou golfstel wil verkoop. Is dit nie so in die geestesriem nie? Dat baie keer dink ons het alles in pag. Maar weet julle wat? Dan kom ons agter, o Here van die leerskare, Here, ek het nodig om meer te bid. Ek is nie altyd so sterk as wat ek voorgee ek is nie. Ek is nie altyd so sterk as wat ek hoop ek is nie. En dan kom ek by die hindernisse van die lewe. Ek kom by die teëspoede van die lewe en ek besef, my God, ek het nodig om meer te fokus. Ouens, ek sê weer, dat die hindernisse is daar om jou vernuf te toets. It will push you to the limit. Ek wil hê vanmôre dat jy sal moed skep in die naam van die Here. Dat jy vanmôre sal moed skep en sê, o Here, ek besef in die naam van Jesus dat ek het Jesus nou meer nodig as ooit. Kyk net hoe pragtig is dit. Ek het nou die hele puitjie nommer 7 saam met jou gestap by Hill of Sin.
En ons het hom gewen, man. Ons het hom gewen, ons het 'n paar goeie houe geslaan vanmôre. En ek wil vanmôre vir jou sê, dat jy moet moed skep in die naam van Jesus. Ek wil hê dat jy moet moed skep vanmôre, om te weet, dat as God vir jou is, ons het die Heilige Gees wat ons kan lei. Ek wil vanmôre gou vir jou bid. Ek wil vanmôre gou vir jou bid, want hier is dalk 'n paar mense wat staan voor hindernisse vanmôre, en nie weet hoe gaan hulle dit hanteer nie. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ek het om vir hierdie luisteraar, hulle wie ingeskakel het, hulle wie nog gaan inskakel, te kan bid vanmôre. Here, ek bid vanmôre die seën van die Here, dat ons in hierdie tyd waarin ons is, Here, sal fokus, dat ons in hierdie tyd waarin ons is, Here Jesus, regtig waar, Here, terwyl ons by hindernisse is, terwyl ons by teëspoede is, Here, wanneer jy by hindernisse is dit 'n verkeerde tyd om jou golfstokke weg te sit. Nee, Here, ons moet dan juist die regte stokke uithaal. Here, dat ons in die geestesrealm, Here, die regte stokke sal uithaal. Here, in die naam van Jesus, Here, dat ons sal besef, dat ons sal sien, Here, dat ons is aan die einde. Hoe nader ons aan die puitjie kom van die einde, hoe meer hindernisse is daar. Maar help ons vanmôre, Here, om waardig te wees, om sterk te staan, en Here, om te weet vanmôre, Here, dat U is met ons. Menigvuldig, Here, is die hindernisse. Menigvuldig is die teëspoede. En ek bid, Here. Ja, Clive from the Greens, by jou vriend Clive wat daar op is. Ja, dit is so lekker, die reuk, kyk net die view agter my. Dit is al die pad wat ons nou gestap het. Mag die Here vir jou seën. Mag jy vanmôre ingeskakel wees in die wysheid en in die insig van God, dat jy vanmôre sal weet, o Here, dankie Jesus, dat ons is meer as oorwinnaars. Here, dat ons sal sterk staan, en dat ons nie nou die handdoek sal ingooi nie. Ek prys U naam daarvoor, Here. Ek dank U, Here, vir 'n voorreg, Here, om soos wat hierdie hindernis, Here, wat hier by die green is, Here, ons sal hierdie hindernisse oorweldig, want Here, ons sal met die regte gereedskap, we will move like never before. Ek dank U daarvoor, in die naam van Jesus Christus. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Share gou hierdie videoetjie, mag die Here jou seën. Dit was nou lekker, om vir 3 dae met jou te praat, hier op die fairways en op die greens. Mag sy heerlikheid jou seën. Ek wil net vir oulaas, daarom net vir julle wys, hoe pragtig is dit hierso. Die Here seën vir julle, en ja, celebrate saam met ons. Ons het vandag, ons 20.000 minute voice clip van 5 jaar oorskry. Is die Here nie vir ons goed nie? 1.2 miljoen sekondes. Ouens, ons gaan nog lekker gesels. Ons waardeer vir julle. Julle moet 'n lekker dag hê, hoor. Bye bye.